11 April. Ons verstand word deur God beheers. Die verstand moet met rein voedsel gespysig word. Elke woord van God is gelouter. Hy is 'n skild vir die wat by hom skuil. Spreuke 30 vers 5. Daar is baie wat maklik deur storieboeke vermaak word. Die gedagtes word met 'n goedkoop stof vir bepeins gevul, sodat die verstand magteloos is om die eintlike dinge te soek en te begryp wat ons ewige belange raak. Die Here beveel kinders en jong mense om na waarheid te soek soos na 'n verborgde skat en om hulle te laat aantrek en bekoor deur dinge wat die mens met God verenig. Die verstand moet met rein voedsel gespysig word, as ons wil hê dat die hart rein moet wees. Die Bybel is die standaard vir jong mense wat getrou wil wees aan die koning van die hemel. Ek het die woord in my hart gebêre, dat ek teen u nie sal sondig nie. Dit is onmoontlik vir die jeug om 'n gesonde gemoedsstemming en die regte godsdienstbeginsels te hê, tensy hulle dit geniet om die woord van God te lees. Hierdie boek bevat die interessantste geskiedenis. Dit dui die weg van verlossing deur Christus aan en is hulle gids tot 'n verhewener, beter lewe. Die Bybel voorsien aan die ware soeker gevorderde verstandelike dissipline. En nadat hy die dinge van God bedink het, is sy vermoëns verryk. Die eie ek word verneder en God en sy geopenbaarde waarheid word verhef. Die Bybel bevat net die regte gehalte voedsel vir die Christen om sy gees en verstand te versterk en te verryk. Deur Bybelstudie hou mens gemeenskap met patriarge en profete. Die waarheid word met verhewe taal beklee en dit bekoor die gees. Die gedagtes word bo-aardse dinge verhef en bepeins die heerlikheid van die toekomstige onsterflike lewe. Bestee u gedagtes, u vermoëns, u breinkrag aan die studie van die gedagtes van God.